that surrounds me. Just one word the doctor says to a tree. Just one touch, I feel the presence of heaven. Just one touch, my eyes are open to see. My heart can help but believe. There's nothing that our God can do. There's not a mountain that He can move. Oh, praise the name that makes a way. There's nothing that our God can do. Just one word. Just one word, and you revive every dream. Just one touch, I feel the power of heaven. Just one touch, my eyes are open to see. My heart can help but believe. There's nothing that our God can do. There's not a mountain that He can move. Oh, praise the name that makes a way. There's nothing that our God can do. There's nothing that our God can do. There's not a prison wall He can break through. Oh, praise the name that makes a way.
future to tell. For the dry season is over, and there is a cloud beginning to swell. To the skies, heavy with blessing, lift your eyes, offer your heart. Jesus Christ, open the heavens, and now we receive the Spirit of God. We receive your rain. We you will call forth in its time. You are Lord, Lord of the harvest, calling our hope not to
anticipation, we await the promise to come. Everything that you have spoken will come to pass. Let it be time. Your give without a
it proves it. Jesus, you're out for me. Your love is the real thing. It's a real thing. It's the air I breathe. And your love, it's got a hold of me. And it's hold of me. It is it. Should I put the pen? You think the pencil look good or no? How's my hair? Looks good. Okay, I'm ready. All right. There's been much discussion about religion, the art that followers of the way, namely Christians, have put on display with their lives. Before mankind, these believers make art, art that reflects their Savior. In turn, religion has become a portrait of Jesus, a portrait throughout the ages that has been painted with what was said, what was done, maybe what wasn't said, what wasn't done. All kinds of pictures constructed. Some looked of hope, truth, and love. Others have reeked of hypocrisy, judgment, and a double standard. Because of these backward, distorted portraits, there has been much disdain about religion, about Jesus, about the art of the church, the body of believers. And most would say, rightfully so. Distasteful art at times is what the very followers of Jesus have created, where Christians have failed. In the hearts of many, this has created lasting art, the art of misconception. From the ashes of past experiences, these works have cemented blanket statements, so there are misconceptions. People then carry these like luggage, struggling with these incorrect heart-painted portraits of the church, of Jesus, of Christians, all of what is usually referred to as religion. Lugging around these upside-down views of Jesus is a task, because religion outside the biblical definition gets heavy. Because for some, the art has been painted with lead-based paint. It can be toxic. The art has been messy because Christians fail. Because I have failed. You may carry such a portrait of Jesus, the church, and even Christians. My hope is other followers of Jesus with voices would join me and simply say, I'm sorry. I'm sorry for the portrait of Jesus that was painted in a history book, on the news, but more importantly, to you. I'm not sure where, why, or when Jesus was painted to you, but art was made. It's now hanging on the walls of your heart, and you look at it, remember it, and somewhere inside, maybe you wish it was different. Someone painted Jesus to you with their life, with their actions, with their words. And this has left you with an upside-down portrait of what Christianity really is. And it's backwards, and it doesn't make sense. It's distorted. And some portraits have made it on the national news, and some are only seen by handfuls, but they both have done damage. I know just a simple apology will not finish the mess. However, the canvas,
that is your experience is a good place to start. No, whatever man has painted, Jesus can make art from anything, any canvas, any mess, yours or mine. I found mankind and Jesus need to be not put in the same box. One will always fail you and one will not. Jesus is not accountable for the church's shortcomings. We are. It's time for Christians to continue to wipe out the misconceptions held so closely with the words Christianity, religion, and Jesus. To live our lives in such a way that draws people to the Creator, doesn't push people from Him. Change the perspective with actions of love. Change history by changing the now. With what we say, yes, but more importantly, with what we do. I think it's time we repaint Jesus. Grace and peace. Ek is regtig baie dankbaar en baie bly dat jy ingeskakel het in hierdie diens saam met ons deel. En is die gebed van my hart dat die Here vanmôre sal kom in jou hart sal kom raak deur hierdie boodskap. Die boodskap wat ons vanoggend het is 'n onderwerp wat vir my persoonlik geweldig na in die hart lê. Inteendeel, dit lê vir my so na in die hart dat toe ons hierdie gemeente begin het, destijds Radical Life, was dit die vertrekpunt. Dit is die passie wat die Here in my hart gesit het, is om mense te leer om los te kom van religion en in a close and intimate relationship met die lewende Here te leef. Wat ek ervaar het in my lewe en wat ek geleer het in my lewe is, dat die oomblik wanneer jy in a close intimate relationship met die Here kom, dan verander alles. Elke facet, elke aspek van jou lewe, en daar kom soveel, soveel meer joy in jou lewe in. En dis waaroor ons vanmôre gaan praat. Ons het 'n ankervers vanmôre wat ons gaan gebruik as vertrekpunt. Daar's ook 'n paar ander verse waarna ons gaan kyk, maar hierdie is ons kernvers. Galasiërs 5 vers 1. For freedom, Christ set us free. Stand firm then, and don't submit again to a yoke of slavery. Kom, ek lees dit net weer. For freedom, Christ set us free. Stand firm then, and don't submit again to a yoke of slavery. Ek wil net so vinnig voordat ons begin met die boodskap, vir jou 'n bietjie agtergrond gee oor hierdie teks en waar dit vandaan kom. Paulus skryf hier vir 'n klomp verskeie gemeentes in Galasië. En hoekom skryf hy vir hulle? Want hy is eintlik verwonderd dat hierdie Galasiese Christene die vryheid wat hulle in Jesus gekry het, dat hulle dit begin prysgee het en dat hulle eintlik begin terugkeer het na Ou-testamentiese reëls en regulasies en Ou-testamentiese se wette. En sommige het selfs probeer om hierdie nuwe Christene te dwing om te leef soos Jode. Met ander woorde, hulle moes leef as Christene, maar ook die wette onderhou wat die Jode onderhou. En die ding wat ons moet besef, hoekom dit vir Paulus so verkeerd was, Paulus is die een wat geleer het dat Jesus het ons sonde op hom geneem en hy het ons unrighteousness op hom geneem en hy het die prys betaal vir al ons sonde en hy het sy righteousness vir ons gegee en ons vrygemaak. En dis 'n saak wat vir Paulus baie na in die hart is, en dis die kern van die evangelie ook, nê, dat God ons deur genade vrygemaak het. En dis juist hoekom Paulus met die gemeente van Galasiërs, hierdie verskeie gemeente van Galasië, ernstig in gesprek tree en vir hulle waarsku om hierdie vryheid te bewaar.
En dit is ook wat die Here vanoggend met ons wil kom deel. So terwyl jy daar sit, kom ons maak ons oë toe en kom ons gaan met vrymoedigheid. Dit is wat die Hebreërs skrywer sê, nee, as gevolg van dit wat Jesus gedoen het aan die kruis, kan ek en jy as wedergebore kinders van God met vrymoedigheid vanmôre na die troon van God nader. So kom ons sit net so, maak jou oë toe en kom ons nader tot die troon van die Here. Ons Vader, dit is vir ons 'n amazing voorreg om vanmôre na U toe te kan kom en U te kan aanbid. En dankie Vader dat ons met vrymoedigheid na U troon toe kan kom. Dankie dat ons kan kom soos ons is. Dat ons nie 'n masker hoef op te sit nie, dat ons nie hoef te pretend nie, maar dat ons net ons mens wees na U toe vanmôre kan bring. En dankie Vader dat ons weet, U weet alles wat in ons lewe aangaan. U weet alles wat in ons harte leef. U ken ons emosies, U ken ons gedagtes. Dankie dat ons 'n verhouding met U kan hê. Dankie dat U ons hemelse Vader is. En dankie dat U stoel by wyse van spreke nooit leeg is nie. Dat U altyd daar is vir ons. En Here Jesus, baie dankie. Dat U juist deur die offer wat U aan die kruis gebring het, vir ons regverdig gemaak het, dat ons juis vanmôre met vrymoedigheid na U troon toe kan kom. Dankie Here Jesus, dat U die koning van ons lewe is, dat U die koning van ons hart is. Ons wil vanmôre vir U net kom sê, alles gaan oor U. En ons is regtig lief vir U. En ons is so dankbaar vir alles wat U vir ons gedoen het. Dankie Here Jesus, dat U ons vry gemaak het. Maar Here, ons gee so baie keer onbewustelik daardie vryheid prys en dan gaan ons terug na mensgemaakte reëls en regulasies. En ek weet Here, dit is wat die vyand wil hê ons moet doen. Hy wil hê ons moet die vryheid wat U vir ons gekoop het, wat U vir ons bewerkstellig het, hy wil hê ons moet dit verloor. Hy wil hê ons moet wetties en legalisties leef. En daarom wil ek vir U vra, vergewe vir ons en help vir ons. Maak ons oop Here, dat ons kan sien, dat ons kan besef wie waaroor dit gaan. Dat dit nie gaan oor al die wette nie, dat dit nie gaan oor al die reëls en die regulasies nie, maar dat dit gaan oor 'n verhouding met U. En daarom vra ek U baie mooi Here, kom breek U woord vanmôre vir ons oop Here. Kom laat ons dit verstaan en as daar enige religious root in ons lewe en ons harte is vanmôre, kom ruk dit uit Here en bring vir ons in 'n close en 'n intimate relationship met ons. Ag Here Jesus, ek vra dat U deur my sal werk en dat U deur my sal praat vanmôre. En ek vra dat U elke hart sal kom raak vanmôre. Dat U ons sal help om te luister en om in te neem, Here. Ek kom bid dat daar geen weerstand sal wees en as daar enige weerstand is, Here, dat U daardie gees van weerstand sal afbreek en sal vernietig, Here, en dat almal se harte net oop en ontvanklik sal wees. En ek bid dat U hierdie boodskap sal vat, Here, en dit sal gebruik in U koninkryk. In Jesus naam. Amen. Ek wonder persoonlik hoeveel Christene leef vandag werklik in die vryheid wat Jesus Christus vir hulle gegee het. Die waarheid van die evangelie is, en dis die deel wat ek en jy moet besef vanmôre, dat daar niks is wat ons kan doen om ons verlossing te bewerkstellig nie. Jesus het alles gedoen om ons verlossing te bewerkstellig. Daar's niks wat jy of ek kan doen wat vir ons sonde kon betaal het nie, nê? Wat goed genoeg sou wees om vir ons sonde te betaal nie. Maar Jesus het aan die kruis, het hy die volkome offer gebring en hy het 100% in jou plek en in my plek gesterf en hy het die prys betaal. Met ander woorde, en ek wil hê jy moet dit hoor vanmôre, Jesus het alles gedoen wat nodig was om my en jou verlossing te bewerkstellig. Jesus het alles gedoen wat nodig was om vir my en jou in 'n verhouding met hom, met God te bring. En wanneer ek en jy Jesus aanneem as persoonlike verlosser en saligmaker, dan neem hy, ek het die laaste ek so baie gesê as ons oor die nagmaal gepraat het, nee, dan neem hy my sonde letterlik op hom en hy neem my unrighteousness op hom en hy gee vir my sy righteousness en ek is vry. Hy kom vat hierdie shame, kom vat hy uit my hart uit. Hy kom vat die skuld uit my lewe uit. Hy kom maak my vry. Hy kom gee my sy righteousness
en hy vat my unrighteousness. En onmiddellik is ek in 'n nuwe verhouding met die lewende Here. Jy sien, dis waaroor dit gaan. Dit gaan oor hierdie verhouding met die lewende Here. Maar nou ongelukkig, soos in die tyd van die Galasiërs, is daar in die tyd wat ons leef, is daar mense wat besig is om goed te verkondig, wat vir my en jou wil wegvat van hierdie vryheid wat ons Here Jesus vir ons bewerkstellig het. Hulle wil as ware, en ek dink baie keer sonder dat hulle dit selfs besef, omdat hulle so trapped is in religion, wil hulle as ware vir my en jou leer om iets by te sit by wat Jesus gedoen het. En kom ons sê dit net vanmôre vir mekaar. Dis nie Jesus plus iets nie. Dis Jesus en Jesus alleen. Ek verdien nie my verlossing en my saligheid deur Jesus aan te neem as verlosser en saligmaker, plus dit te doen, plus dit te doen, plus dit te doen nie. Nee, dis ek neem Jesus aan as my verlosser en saligmaker en dit gee vir my verlossing. Dit gee vir my, dit bewerkstellig my saligheid. Wat hierdie mense doen, is hulle fokus op doen, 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 doen. Jy sal dit altyd hoor in hulle gesprekke, jy sal dit altyd hoor in hulle leringe, jy sal dit lees in hulle boeke en in die goed wat hulle skryf, die fokus is op doen, doen, doen. Indirek fokus hulle met ander woorde op verdienste, want hoe meer jy as het ware dan doen, hoe meer verdien jy. Hoe meer jy doen, hoe meer kan jy voor God gaan staan en sê, maar Here, dit en dit en dit en dit, nee. Hulle leer is letterlik vol moets en moenies. Jy moet dit doen, jy moet dat doen en jy mag nie dit doen nie en jy mag nie dat doen nie. Jy moet hierdie manier die Here aanbid, jy mag nie op daardie manier nie. Jy moet op hierdie manier worship, jy mag nie op daardie manier worship nie. Jy moet hierdie Bybelvertaling gebruik, jy mag nie daardie Bybelvertaling gebruik nie. Ag, en ek kan vir jou 'n lang lys noem. Jy mag nie kerk toe gaan met hierdie klere nie, jy moet met daardie klere kerk toe gaan. Ensovoorts, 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 ensovoorts. Hulle lewe fokus, hulle hele teologie fokus op reëls en regulasies. In plaas van om te fokus op 'n close en 'n intimate relationship met die Here Jesus. En nou, en dis die sad deel van die tyd waarin ons leef, die internet, wat aan die een kant so 'n goeie ding is en so baie goed vir ons gee en so baie goed vir ons oopgemaak het, die internet het 'n platform geword vir hierdie mense om hierdie leer te verkondig. En gaan kyk net op die internet, o, jy kry so baie van hulle. Dis blogs en dit is goed wat op Facebook geskryf het en is YouTube video's en you name it. En dit word die, ek wil amper sê die platform vandag waarop hierdie religious leer die wêreld ingaan. En dit is so hartseer. Want wat baie van hierdie mense ook doen, en ek het hierdie laaste ruk in die voorbereiding vir hierdie boodskap, het ek spesifiek bietjie gaan rondkyk en ek het gesien hoeveel video's daar op YouTube is van hierdie ouens wat gaan en dan bespreek hulle hierdie pastoor en daardie prediker en daardie worship leader en daardie kerk en hulle trek hulle uit mekaar uit want hulle mag nie dit so doen nie en hulle moet dit so doen of hulle gaan en hulle werk met die Bybel en hulle het interpretaties wat eintlik op die ou einde so confusing is en goed oor worship het ek lately gekyk, jy mag nie hierdie worship muziek luister nie, jy mag as 'n kerk nie daardie gemeente se worship muziek doen nie ensovoorts, ensovoorts, ensovoorts en is reëls en regulasies en is moets en is moenies en die sad deel is, dit confuse soveel mense. Ek het in die week toe ek na 'n YouTube video gekyk het en ek gaan na die tyd en ek gaan lees al die kommentaar daaroor. Toe staar iemand, is 'n jong Christen, hy skryf daar dat hy maar 'n paar maande vir die Here Jesus ken en 'n paar maande 'n Christen is. Met ander woorde, hy's 'n babietjie in die geloof en hy sê as hy na hierdie video kyk en na al hierdie video's kyk wat so op YouTube is, dan is dit eintlik vir hom so confusing om 'n Christen te wees, dat hy eintlik nie weet hoe hy dit gaan regkry nie. En toe ek dit lees, toe is daar so 'n stuk seer in my hart, en ek dink,
Wow, is dit wat jy wou bereik het met hierdie video? Wil jy 'n jong Christen, 'n baba in die geloof kom en eintlik kom discouraged en laat verstaan dat hierdie pad wat hy moet stap is 'n moeilike en 'n swaar pad in plaas van 'n pad van verhouding en van joy. En dis nie veronderstel om so te wees nie, maar mense, dis ongelukkig wat gebeur. Dis wat hierdie ouens doen. Hulle confuse mense. Hulle saai soveel verwarring en op die ou einde is daar selfs mense wat op die ou einde sê, maar dan wil ek nie hierdie pad stap nie, of ek wil ten minste, ek sal die pad met Jesus stap, maar ek wil nie met sy kerk iets te doen nie. En die ander kant is weer, baie mense wat die Here nie ken nie, hulle lees hierdie goed, hulle kyk na hierdie video's en hulle sê, kyk na al die verdeeldheid wat in die kerk van Jesus is. Die Christene kan nie eers saam staan nie, so hoekom moet ek daarvoor gaan? En dit is so sad. En dis ongelukkig die resultaat van hierdie religion. Ek wil amper sê, van mensgemaakte religion, want dit is wat dit is. Kom ons praat oor religion en ek wil net vinnige definisie probeer gee van wat religion is. Religion is man's attempt to please God by adhering to rules and regulations. Kan ek dit net gou weer sê? Religion is man's attempt to please God by adhering to rules and regulations. En dan, wat jy saam met religion kry, mense wat in religion vastgevang is, is gewoonlik wetties, hulle is legalisties. Ons praat van legalism of wettiesheid wat saam met dit gaan. Die twee goed loop so, religion en legalisme loop so in hand aan hand. En kom ek lees vir jou wat skryf Thomas R. Schreiner, sy definisie van legalism. Hy sê, legalism exists when people attempt to secure righteousness in God's sight by good works. Legalists believe that they can earn or merit God's approval by performing the requirements of the law. Met ander woorde, op die ou einde gaan dit oor performance. Nee, en hulle dink hulle kan hulle righteousness deur hulle performance as ware bewerkstellig. Terwyl die woord vir ons leer, dat ons ontvang Jesus se righteousness, daar's niks wat ek kan doen om dit te verdien nie. Hierdie mense wat vasgevang is in wettiesheid en religion, glo dat hulle goeie werke en hulle gehoorsaamheid aan God as ware hulle verlossing beïnvloed, nee. En hulle fokus op God se wette meer as wat hulle fokus op die verhouding met God. Kan ek dit vir jou sê? Die legaliste en hierdie mense wat so vasgevang is in hierdie vorm van religion, fokus meer op God se wette, God se reëls in die Bybel, God se voorwaardes, God se voorskrifte as wat hulle enigsins fokus op die verhouding met God. Met ander woorde, die verhouding van God is nie, met God is nie sentraal nie. Hulle fokus op die external laws, as ek dit so kan stel. En dan baie keer is hulle nie eers met hulle hele hart in dit nie, want dit is 'n uiterlike vorm van godsdienst. Dis wat ons baie keer kry. Jy sien, religion, soos ons dit hier gedefinieer het, nee, is 'n uiterlike vorm van godsdienst. Relationship is 'n innerlike vorm. Relationship gaan oor my hart, dit gaan oor jou hart, dit gaan oor my verhouding met God en oor jou verhouding met God. Legalism voeg baie keer mensgemaakte reëls by goddelike wette. Of hulle vat Ou Testamentiese wette wat nie meer van toepassing is op ons vandag nie en hulle maak dit op toepassing. En wat hulle ook baie keer doen, hulle gaan leen by tradisie en goed wat in die verlede gedoen is, wat mense uitgedink het om goed prakties te maak, word nou ewe skielik wette. En dis hoe dit moet wees. Ek onthou die worship wars wat in die kerk plaasgevind het. O, ek was in die middel van
van hierdie worship wars. Dit was so, so sleg. Ek was 'n worship leader en as 'n worship leader het ek so baie van hierdie goeders beleef en fight. En jy mag God nie worship met hierdie instrument nie. Jy mag God nie worship met daai instrument nie. Jy mag God nie op hierdie manier worship nie. As jy God worship, moet jy so lyk en moet jy so doen. O, en daar was soveel konflik en soveel skeuring in so baie kerke het plaasgevind. Ek het ervaar hoe mense voor my staan en my letterlik, mense wat sê hulle is kinders van die Here, my vloek en skel en op my spoeg, omdat ek staan vir 'n ander vorm van worship waar dit gaan oor 'n relationship met die Here. En in groot mate dankie tog daarvoor, is die worship wars verby, maar dit lyk vir my, daar is ouwens wat nog vasthou aan dit, en dit lyk vir my, in vandagse tyd is daar, selfs ouwens wat dit amper wil weer aanwaai, miskien kry hulle satisfaksie daardeur, om daai onmin te saai, of miskien verstaan hulle dood eenvoudig nie, waaroor gaan genuine worship nie, en in plaas van, om na hulle harte te kyk en te sê, hoekom ervaar ek nie wat hierdie mense ervaar nie, hoekom verstaan ek dit nie, is dit makkeliker om ander te beskuldig, en om te sê, nee, maar hulle doen dit verkeerd. So, dis hartseer dat dit partykeer selfs nog steeds aan. Gaan nou mense, ek wil hê jy moet, en ek dink die Here wil hê ons moet dit vandag besef, dat dit is Satan se strategie. Satan wil dat ek en jy, wat wedergebore kinders van God is, hy wil ons weer terugbring in 'n stand van slawerny, waar ons ons vryheid prys gee. Hy wil letterlik ons vryheid kom steel. Die vryheid wat Jesus deur sy dood aan die kruis vir ons gekoop het. Hy wil daardie vryheid wil hy kom steel. Hy wil daardie vryheid kom wegvat van ons en hy wil ons weer onder wette kom sit en hy wil ons weer bind. Want hoekom? Die oomblik as dit gebeur, verloor ek my joy. En die oomblik as dit gebeur, gaan dit nie meer oor hierdie close relationship met die lewende Here nie. Kom ons kyk na Johannes 10 vers 10. Dit sê dit vir ons baie duidelik. A thief comes only to steal and kill and destroy. I have come so that they may have life and have it in abundance. En mense, ek het baie met dit gestoei in my lewe. Die verhouding met die Here, die lewende verhouding, die intieme verhouding met die lewende Here, bring a life of abundance. Dis wat dit is. Maar 'n lewe wat gaan oor moets en moenies en reëls en regulasies, dit word 'n lewe wat swaar is. Dan ewe skielik word Christen wees swaar. Dis nie meer 'n joy nie. Dit steel die joy. En dit is wat Satan doen. En wat so sad is, ek dink baie van hierdie ouens wat so hierdie religious leer van moets en moenies verkondig, besef nie dat hulle speel in die hande van Satan nie. Hulle besef nie dat Satan dit eintlik gebruik om ander mense se vryheid te steel en ander kinders van die Here se joy te steel nie. Kom ons gaan terug na ons ankervers, ons vertrekpunt vanoggend wat ek in die begin ook gegee het voordat ons begin het met die boodskap. Galasiërs 5 vers 1. For freedom Christ set us free. Stand firm then. And don't submit again to a yoke of slavery. Kom ek lees hom weer. For freedom. For freedom. Not for slavery. For freedom. Christ set us free. Stand firm then and don't submit again to a yoke of slavery. Kom ons kyk gou, ontleed dit gou 'n bietjie. Die woordjie freedom daar is 'n woordjie 'n Griekse woordjie eleutheria. Letterlik beteken dit legitimate freedom. Met ander woorde, dis 'n legitieme vryheid. Dis 'n regs term hierso wat vir jou sê dis 'n vryheid wat jy geregtelik gekry het, nê. As jy moet dink iemand wat in die tronk was wat se vonnis opgehef word en wetlik vrygespreek word. Dis die idee van die vryheid wat daar gepraat word. Dis 'n wetlike vryheid. Die ander woordjie waarmee dit ook vertaal het, is liberty en is dieselfde gedagte hier dat dit 'n legitimate liberty is. Dan sê hy, Christ set us free. En die woordjie daar, set free,
kan jy letterlik vertaal met to liberate. Christ liberated us. Jy krijg die idee van een land, een volk wat onder dictatorskap was, en dan kom iemand anders in, en daar kom oorwinning, en hulle word vrygemaakt. Kom ons denk aan die volk van God in Egypte, nee, hulle was slawe geweest, and God liberated them, toe hy hulle uit die land van Egypte uit laat trek het, nee. Dan gaan ons aan stand firm then and don't submit. Die woordjie submit daar is die Griekse woordjie eneko, wat letterlijk betekent to be held, to be entangled, to be ensnared. Met andere woorden, jy is letterlijk vastgevang, nee. Don't submit again. Moet nooit jy vastgevang word in die juk van slavernij nie. En dan sê hy, stand firm, steko, is die Griekse woordjie. Letterlijk beteken het to stand firm, to persevere, to persist. Met ander woorde, ek moet gaan vaststaan, ek moet persist in die vryheid, ek moet aanhou in die vryheid, en ek moet weier om in te gee, en weer vastgevang te word in die juk van slavernij. Jy sê die juk van slavernij, is een ongemakkelijke juk. Dit skaaf jou en het maak seer. Jesus sê sy las is lig en sy juk is sag. Maar die juk van hierdie slavernij, en die slavernij verwijs hier naar die slavernij van wettigheid, nee, is een zwaar juk. Dis een juk wat seer maak. Dis een juk wat skaaf. Kom ons gaan aan, Galatiërs 4 vers 3 tot 7 beskryf Paulus, hy sê, in the same way we also, when we were children, were in slavery under the elements of the world. Met ander woorde, volgens die wette en die reëls en die regulaties van die wereld. And when the time came to completion, God sent his son, born of a woman, born under the law, to redeem those under the law, so that we might receive adoption as sons. And because you are sons, God sent the Spirit of His Son into our hearts, crying, Abba, Father. So you are no longer a slave, but a son. And if a son, then God has made you an heir. Amazing, nee. Die vergelijking, die verwijzing naar die slavernij en naar die sonship, nee. As jy vastgevang is in religion, vastgevang is in wette, in reëls en regulaties, is jy een slaaf. En nou sê Paulus, maar Jesus het ons gekoop met sy bloed en ons word nou adopt as sons. En in hierdie context is sons and daughters. Ons word adopt as sons and daughters. Nee, en dan sê dit in soveel woorde, so you, jylle wat Jesus aangeneem het as verlosser en zaligmaker, jylle wat vrygemaak is dier Jesus, so you are no longer a slave, but a son. And if a son, then God has made you an heir. So ons is nie net seuns en dogters van God nie, ons is nie slawe van God nie, ons is seuns en dogters van God, maar ons is ook erfgename van God, en ek en jy het 'n amazing hemelse erfenis, nee. Hoe amazing tekst is dit hierdie. So jy is of slaaf, of seun of dogter. Kind of kan jy nie both wees nie. My kinders is nie slawe nie, hulle is my seuns. Jou kinders is nie slawe nie, hulle is jou seuns en dogters. Amen. Daar is een baie besondere verhouding tussen een ouer en sy kind. En dis wat hy sê, ons is nou aangeneem as seuns en dogters van God. Ons is nou sy family. Dis hoekom ons in ons gemeente ook praat van, dat ons is a faith family. Ons is boeties en sissies in Jesus Christus. Die probleem is, mense, godsdienst maak jou 'n slaaf. Religion makes you a slave. Religion wat ons hierna verwijs het, hierdie manier wat ek wil verdien by God, nee, dit maak jou letterlik een slaaf. Kom, ek kyk gauw na een paar verse. Galatiërs 4 vers 3, en ek gaan dit lees in die Amplified Bible, wat het baie mooi uiteensit.
So we, Jewish Christians, also, when we were minors, were kept like slaves under the rules of the Hebrew ritual and subject to the elementary teachings of a system of external observations and regulations. Met andere woorden, waarover het gegaan? Dit het gegaan oor die externe, nee. Dit het gegaan oor die reëls en regulaties en die wette en die moets en die moenies. Kolossense 2 vers 8. Beware lest anyone cheat you through philosophy and empty deceit, according to the tradition of men, according to the basic principles of the world, and not according to Christ. Dit is altijd voor mij, als ik teruggaan naar die ouwens wat hierdie religion so verkondig, het is so interessant, die woordje hier word gebruik, philosophy. En hierdie ouwens het nooit een gebrek aan woorden nie. Ou boetie, hulle kan pages vol skryf, hulle kan ure lang oor dit praat om jou te motiveer, dat het eindelijk gaan oor al hierdie externe goeders, nee. Kom ons lees weer die vers. Beware, lest anyone cheat you. Hulle kroek jou, hulle verneek jou through philosophy and empty deceit. Ek wil amper sê, vandag op die internet, dier allerhande redenasies, nee. According to the tradition of men, according to the basic principles of the world, and not according to Christ. Dis weer 'n waarskuwing, oppas, wees versigtig. Kolossense 2 vers 8 wil ek gou dieselfde vers vir jou lees uit The Message wat het baie mooi parafraseer. Watch out for people who try to dazzle you with big words and intellectual double talk. They want to drag you off into endless arguments that never amount to anything. They spread their ideas through the empty traditions of human beings and the empty superstitions of spirit beings. But that's not the way of Christ. Beautiful gesê in The Message. So wat is die godsdienstige beginsels van die wereld? Ons kan baie goed sê, maar ons kan het in die neetheid opsê. Dis doen, ek moet meer doen. Ek moet dit doen, ek moet dat doen. Ek kan nie dit doen nie, en ek kan nie dat doen nie, en ek mag nie dit doen nie, en ek mag nie dat doen nie. Dit is gefokus op die external, en nie op die internal nie. Ok, kom ons gaan aan. As ons sê dat godsdienst maak jou 'n slaaf, dan draai ons die muntstuk om, en die teenoorgestelde van is, religion makes you a son of, relationship makes you a son of God. Verhouding maak jou 'n seun van God. Of ons kan het ook omkeer en sê, die feit dat ek 'n seun van God is, maak dat ek in 'n verhouding met God is. Galatians 4 vers 4 tot 5, dieselfde vers, nee. When the time came to completion, God sent his son, born of a woman, born under the law, to redeem those under the law, so that we might receive adoption as sons. Ons het dit net nog gelees, nee. En die woordkie redeem, soos die Griekse woordkie exagoratso, wat letterlijk beteken, to ransom, to purchase, to set free. So hy het ons gekoop, die woordkie ransom, die gedagte van iemand wat ontvoer is, en nou moet daar 'n ransom, 'n losprys betaal word. Jesus het ons losprys betaal, hy het ons gekoop, en hy het ons vrygemaak. Ok, om het prakties te maak vanmôre, wil ek dit so maak, en gaan ons praat oor, wat is die verskil tussen seuns en slawe. Ons het gesê, vandag die thema is religion versus relationship. Nee, nou onthou, slawe verteenwoordig religion, want jy is 'n slaaf of religion, en sons, en as ons hier praat van sons, praat ons nie net van mans nie, ons praat van sons and daughters, maar vir ons context sons, is verhouding. Ek is in 'n verhouding met God. Ek is deel van sy familie. So wat is die verskil tussen seuns en slawe? What's the difference between sons and slaves? En ek gaan 'n hele klompie gou-gou deurgaan met julle en ek wil dit net so vinnig vir jou noem wat vir my en jou gaan help om te sien die onderskeid. Die slaaf word gedryf deur plig. Met ander woorde, it's about duty. Nee, so vir die slaaf gaan dit, hier is 'n klomp goed wat ek moet doen. Nee, so dit is my plig om hierdie goed te doen.
Die seën word gedryf deur toewyding. Devotion. Dis nie, die seën benader dit anders. Dis nie, ek moet dit doen nie. Dis ek wil dit doen, want God is my vader. Dis die verskil. Nee. Dink gou 'n bietjie mooi, watter een het joy? Die een wat gaan dit doen oor wat dit plig is, het nie baie joy nie, die slaaf. Maar die een wat dit doen, omdat hy lief is vir sy vader, en omdat hy dit graag wil doen uit toewyding en devotion, nee, I believe joy. Die tweede ene is, 'n slaaf is geestelik arm. A slaaf is spiritually poor. Maar 'n seun van God is geestelik ryk. He is spiritually rich. Hoekom? Want vir die slaaf gaan dit oor die eksterne. Dit gaan oor doen. Vir die seun gaan dit oor die relationship. En relationship maak vol. Want jy sien, ons het allemaal 'n gat in ons hart, wat net God kan vul. En wanneer ek in 'n verhouding met hom is, dan word daai gat vol, by wyse van spreke. Nee? En ek word spiritually ryk. Kom, ons gaan aan. 'N slaaf het 'n baas. A slave has a master. But a son has a father. A seun het 'n vader. En dit is waarskynlik die grootste verskil. Nee. Dat die slaaf, die religious slave, sien God as die master, maar hulle beleef hom nie noodwendig as the father nie. Maar die seun van God weet dat God in beheer is, weet dat God die Alfa en die Omega is, maar die seun sien God as die Vader. Hoe het Jesus geleer, moet ons bid, ons Vader wat in die hemel is. En ja, ons aanbid ook God as ons meester, want hy is, maar hy is ook ons Vader. Maar jy sien die ou, wat vastgevang is in die slavernij van religion, beleef God nie noodwendig as 'n vader nie. In sy kop sê hy, God is my vader, maar hy ervaar dit nie noodwendig in sy hart nie. Maar die een wat die seun is, die een wat in verhouding is met die vader, hy weet God is vader, maar hy beleef ook God as sy vader. Daar's 'n besondere verhouding. Die volgende een is, die slaaf se lewe is baie keer 'n stryd, is 'n struggle. Hoekom? Dit is swaar, want hier is so baie goed wat ek moet doen. Hier is so baie goed wat ek na moet kyk. Hier is so baie goed wat ek nie mag doen nie, dat dit steel alle vryheid en dit steel alle joy en dit word 'n struggle. En dis die ouens wat sê, o, Christen wees is swaar en moeilik. Maar die lewe vir die seun is iets anders, nee. Die lewe vir die seun is die meeste van die tyd 'n vreugde, 'n joy. Ja, daar kom tye van swaar kry, daar kom tye van struggle, maar hulle sien die lewe anders. Hulle beleef joy, hoekom? Hulle fokus is op die Here en nie op die doen en die moets en die moenies. En dit is dink ek ook 'n verskriklike ding wat ons baie keer sien, nê. Nee. En ek wil sommer net kom ons pause net. As jy nie joy in jou Christen wees ervaar nie, dan moet jy dalk regtig mooi gaan kyk of daar nie sterk religious roots in jou lewe is wat jou vryheid gesteel het nie. Want as ek en jy in 'n close and intimate relationship met ons lewende Here is, nê, nee, dan moet daar 'n vorm van joy wees. Dan is dit nie, ek moet dit doen, ek moet dat doen, nou moet ek weer tyd met die Here deurbring nie. Dan is dit, ek smag daarna om dit te doen. Ek wil dit doen, nie ek moet te doen nie. En selfs partykeer as ek myself dissiplineer, want daar's ook dissipline in relationships, nee, dan enjoy ek dit. Die slaaf, en dis die ding wat jy baie keer sien van religious slaves, nee, is baie keer ontevrede, they are dissatisfied. Dis die ding wat ek optel as ek kyk op die internet, nee, as ek kyk wat hierdie ouens, wat die religion so verkondig sien, hulle is ontevrede met dit, en hulle is ontevrede met dat, en hulle is ontevrede met dit, en hulle is ontevrede met dat, en jy sien nie baie vergenoegdheid by hulle nie. En dit is, denk ek, hoekom hulle so kan gaan, en dan trek hulle die ouens uit mekaar uit,
want hulle moet goed soek wat hulle kan kritiseer. Ek dink, en ek sê dit met groot voorzichtigheid vanmôre, nee, en dis my persoonlike opinie, ek dink, omdat daar 'n emptiness in hulle lewe is, wat hulle nie weet waar dit vandaan kom, en wat hulle nie weet hoe om vol te maak nie, en omdat hulle so ontevrede is, dissatisfied is, hoe meer hulle ander kan kritiseer, hoe meer hulle ander pastors en teachers kan kritiseer, en worship leaders kan kritiseer, en kerke kan kritiseer, hoe beter voel hulle oor hulle self en ja, dit doen iets aan hulle. Vir die seun, wat in die verhouding met God is, leef baie keer in 'n tyd van tevredenheid, is baie keer satisfied, selfs al werk die lewe nie uit, soos wat hulle wil hê nie, selfs al loop goed nie, soos hulle dit wil hê nie. Hoekom? Want dit gaan nie oor die external nie, dit gaan oor die relationship, en selfs as daar moments kom van dissatisfaction, hey, bly dit nie lang nie, en dan, wat die oomblik, en dan weer contact maak met die Here, hey, dan verdwyn dit weer. Die slaaf, die religious slave, die een wat vasgevang is in religion, en dis die sad deel, focus op homself. Hulle is verskriklik egocentries. Die focus is die heeltyd op hulle self, en daar kom 'n stuk ergens ook in die proces, want baie keer sien hulle self onbewustelik baie keer, partykeer bewustelik, maar baie keer onbewustelik, sien hulle self as beter as ander christene, want hulle doen al hierdie goed, en o, hulle doen nie dit nie, en hulle doen nie dat nie, en hulle aanbid nie so nie, en hulle worship nie so nie, ensovoorts, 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 en dan kom een stuk ergens, en dan kom een stuk pride, en ons weet hoe God vol daar oor, nee, God sê hy resist the prideful, and I give grace to the humble. Nee, die seun fokus gewoonlik op God en op ander. Ek dink ons kan ooit heeltemal loskom dat daar partykeer fokus op onsself is nie, maar vir die seun, vir die een wat in 'n relationship met die Here is, gaan dit nooit eerste oor homself nie, dit gaan altyd eerste oor God. Dis 'n fokus op God en daarmee saam dan ook 'n fokus op ander mense, nee. Die sad deel is die slaaf is gebind. The slave is bound, nee, hy is verstrengel, hy is vasgevang, hy is nie vry nie, maar die seun is vry. Die een wat in 'n relationship met die lewende Here leef, is vry. Die slaaf glo valslik dat hy uit homself waardig is. He believes that out of himself comes his worthiness, nee, want hy doen dit, en hy doen dat, en hy verdien, en daarom, I am worthy, kyk hoe mooi lewe ek, I am worthy, die seun weet hy is nie waardig nie, die seun, die ou wat in die verhouding met God is, weet, oh my goodness, as God sy hand van my af wegvat, is ek niks nie, daar is niks goeds in my sonder God nie, die seun weet dit, en die seun weet, dat sy waardigheid kom van Jesus af. So hy besef ook, hy is waardig, hy besef, hy is worthy, maar hy weet het kom, want Jesus het hom worthy gemaakt. Jesus het mos sy righteousness vir my gegee. So dis Jesus wat my worthy maak. Dis nie my doen en late wat my worthy maak nie. Dis nie my manier van lewe wat my worthy maak nie. Dis nie my theology wat my worthy maak nie. Dis Jesus Christus, en Jesus Christus alleen, wat my worthy maak, en wat jou worthy maak. Die slaaf dink onbewustelik en verkeerdelik, dat die vaderse liefde is gekoppel aan sy prestasie, aan his performance. En dis is sy deel, met ander woorde, wat hulle dink is, hoe meer hulle perform, hoe meer hulle doen, hoe meer hulle die regte goed doen en nie die verkeerde goed doen nie, hoe meer gaan God tevrede met hulle wees, hoe liever gaan God vir hulle wees. Die seun weet, die vaderse liefde is gekoppel aan 'n verhouding. Die seun weet, dat die vaderse liefde is vir my onvoorwaardelik, maak nie saak wat ek doen nie. Sy liefde is onvoorwaardelik daar vir my. En mense weet julle, kan ek iets persoonlik met julle deel, nee, toe ek 'n jong Christen was, was dit vir my 'n verskriklike moeilike ding, om die vaderhart van God te verstaan, om te verstaan dat God my vader is, om te verstaan dat ek nie hoef te perform nie, dat ek nie hoef te doen nie, en die rede daarvoor is,
Ek kom uit 'n huis uit, alhoewel my ouers my lief gehad het, nee, wat ek ervaar het van baie klein af, dat ek moes perform. Ek moes perform om goedkeuring te kry, en hoe meer ek perform het, hoe meer goedkeuring het ek gekry, en wanneer ek nie genoeg perform het nie, dan was ek nie goed genoeg nie. En dit het so 'n burden op my lewe gesit, dat ek in, as 'n jong mens vasgeval was in performance, ek het gewerk dat, want dis waar my waarde gelê het, ek het soveel as moontlik goed gedoen, want dis waar my waarde gelê het, en dit was vir my moeilik om God as 'n spiritual path te verstaan en te leer ken. En uiteindelik, by the grace of God, het God homself vir my kom openbaar as my hemelse Vader. Het hy my kom heel van die performance trap. Het hy vir my kom leer dat my waarde lê nie in hoeveel ek perform nie. Dat my waarde lê in dit wat Jesus vir my gedoen het en vir my gegee het, en dat hy my lief het soos ek is. En die oomblik toe ek dit leer en toe ek dit besef, het my hele verhouding met God verander. En ek dink dit is hoekom ek so passionate is oor hierdie onderwerp. Want ek kan vir jou sê, dat daai deel van ek moet perform om God se goedkeuring te kry, dit het nie vir my joy gegee nie. Ja, daar was die geweldige joy toe ek tot bekering gekom het, en maar na 6 maande of 9 maande wat die lugballon uitgegaan het, het dit kind of effort geword. Maar later, toe ek God leer ken as Vader, toe ek besef dit gaan oor die relationship, en ek begin leef in a relationship met die Vader en met Jesus, nee, toe change alles, toe is dit nie meer struggle nie, toe is dit nie meer effort nie, toe is dit joy. En dis hoekom ek so passionate oor hierdie ding is, en dis hoekom ek nie wil hê jy moet vasgevang wees in a performance trap nie, dis hoekom ek nie wil hê jy moet vasgevang wees in hierdie ding van ek moet perform om iets by God te verdien nie. Jesus het klaar vir jou verdien, Jesus het klaar vir my verdien, hy is ons hemelse Vader, en hy het my onvoorwaardelik lief, ten spyte van, as ek vinnig kan verwys, en ek het nie baie tyd nie, die gelykenis van die verlore seun, ons ken het so goed, nee, die jongste seun wat sy erfporsie wou hê, en hy het gegaan, en hy het gaan vermors, en gaan lewe soos hy wil lewe, en toe het hy vir 'n man gaan werk, wat hy nie meer geld gehad, en hy het letterlik saam met die varke en die varkhok die pele moes eet, en hy het terug verlang na sy ouerhuis, na sy vaderhuis, waar hy alles gehad het, nee, en toe besluit hy om terug te gaan, nee, en sy vader het gewag dat hy moet terugkom, hoekom? Want sy vader was lief vir hom, ten spyte van die keuse wat hy gemaak het, en toe hy terugkom, het sy vader sy arms oopgemaak, en hom omhels, en hom terug ontvang, en ons fees gevier, nee, dis grace, beeld van die hemelse Vader, maar ons lees dat die ouer seun, nee, hy was fees, hy was geïrriteerd, oor daar nou fees gevier word oor sy jonger broer, hy het gesê, maar kyk, ek was die hele tyd hier, en kyk wat het ek altyd gedoen, en bla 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 bla, en hy was dissatisfied, hy was onvergenoegd, hy was kwaad gewees, nee, en dis wat ons sien, dit is precies wat ons sien, dit geef ons een mooi beeld van hoe dit lyk as iemand vastgevang is in religion, die oudste seun, nee, die laaste een is, die slaaf, en hierdie is regtig waarskynlik die sadste deel, die religious slave doesn't understand grace, die godsdienstige slaaf verstaan nie noodwendig genade nie, ja, hulle praat oor genade, but they don't get it, hulle verstaan nie die dieper betekenis van wat genade is nie, maar die seun, wat in 'n relationship is, hy weet, alles is genade. Kom, ons gaan terug na die gelykenis van die verlore seun. Die oudste seun het nie grace verstaan nie, van hoe 'n performance gegaan. Die jongste seun, nadat hy terug ontvang is met liefde, het genade verstaan. En dis die beeld van my en jou. God het sy arms vir ons oopgemaak,
En hy het ons na hom toe genooi en hy is ons omhels. En hy het sy genade vir ons gegee. En ek hoef niks by hom te verdien nie. En dit is so sad. Mense, as jy nie genade verstaan nie, verstaan jy nie die evangelie. Ek sê dit so baie, die evangelie is 'n evangelie van genade. Die evangelie is nie 'n evangelie van doen en moets en moenies en wette en reëls en regulasies nie. It's a gospel of grace. En as ek grace nie verstaan nie, verstaan ek nie die evangelie nie. En as ek nie grace preach nie, en ek preach doen, en ek preach moets en moenies, en ek preach legalism, dan preek ek nie die gospel of Christ nie. Ek preek 'n ander evangelie. So kom ek vra vir jou, wie is jy? Met wie identificeer jy vanmôre? Wees honest. Identificeer jy meer met die slaaf, of identificeer jy meer met die seun? Kom, ek sê net gauw. Die feit dat ons vry is, beteken nie dat ons kan doen wat ons wil. En Paulus sê, hoe meer vryheid, hoe meer verantwoordelikheid is nodig. En as ek regtig genade verstaan, en ek verstaan dat ek vrygemaak is deur genade, dan sal ek nie wil doen wat ek wil doen nie. Dit beteken nie, jy kan leef soos jy wil nie, maar jy sal ook nie wil leef soos jy wil nie. Dit beteken wel dat jy leef vanuit 'n persoonlike verhouding met die lewende Here. Dit beteken wel dat alles gaan oor Jesus. Hy is sentraal. En dit beteken wel dat my lewe hom moet eer. So ek het nie 'n vrypas as ek sê Jesus het my vrygemaak en ek leef in genade. Ek kan hom net maak wat ek wil nie. Dan verstaan ek nie die evangelie nie. Dan besef ek nie wat het Jesus gekos het nie. Maar kom ek sê vir jou, as jy 'n wedergebore kind van God is, dan moet ek en jy vandag hierdie waarskuwing van Paulus, van die woord van God ernstig opneem. Ook spesifiek en veral vandag se tyd. Ek gaan dit weer lees, Galasiërs 5 vers 1, ons ankervers. For freedom, Christ set us free. Stand firm then, and don't submit again to a yoke of slavery. Staan vas, mense. As jy besef vandag, jy is 'n seun, dogter van God. Hy het jou vrygemaak. Moenie, asseblief, moenie dat hierdie mense met hulle filosofie en met hulle redenasies en kritiek en what have you kom in jou confuse en dat die duiwel hulle gebruik om jou vryheid te steel en jou joy te steel nie. Nee. As Jesus sy vryheid vir jou gegee het, is die vryheid in my hande en dis in jou hande. Moenie dit prys gee nie. Satan wil hê jy moet dit prys gee. Satan wil hê jy moet nie genade verstaan nie. Satan wil hê dit moet gaan oor performance. Satan wil hê daar moet nie joy in jou lewe wees nie. Moenie hom toelaat nie, moenie daarvoor val nie. En daarom mense, wees verskriklik versigtig wat jy in jou mind toelaat vandag. Wees versigtig wat se video's jy kyk op YouTube. Wees versigtig wat se posts jy lees op Facebook. Wees versigtig wat se blog inskrywings jy lees, wat se boeke jy lees. Maak seker dat dit nie religion verkondig wat gaan oor moets en moenies. En kom ek sê gou of jou, die eerste teken is gewoonlik hierdie ouens wat almal kritiseer en fout vind met hierdie een en fout vind met daai een, fout vind met hierdie ministry en fout vind met daai ministry. Wees baie versigtig. Wees baie versigtig. Hulle gaan jou confuse. Hulle gaan jou confuse. Naderhand gaan jy nie meer weet wat is reg en wat is verkeerd en hoe se ek veronderstel om regtig te leef nie. En moenie dat die valse leer jou terugneem na 'n vorm van religie nie. En as jy vandag sê, maar ek is 'n son, ek is 'n dogter, beteken dit nie jy is vry van alle vorm van religie nie. Partykeer is daar religious roots wat nog moet uitgetrek word. Vra vir God, wys vir my die religious roots en help my om dit uit te trek. En kom ek sê vir jou, as jy dit vir hom vra, sal hy dit vir jou wys. Ek het dit deur my lewe ervaar, hoe die Here
vir my religious roots openbaar en dan moet jy dit maar uitdruk en jy moet daarmee werk. En wanneer jy daarmee gewerk het, wow, dan word die vryheid wat jy ontvang het meer en meer en meer en meer en die verhouding word closer. Wat God wil hê is, jy moet in vryheid van Jesus leef. Hy wil hê ek en jy moet fokus op 'n relationship met hom. Dis hoekom Jesus gesê het, hoe ons Vader, my Vader, dat's 'n relationship. Leef naby aan hom. Die hele verhaal van die wingerdstok en die loot, nee. Die wingerdstok kan nie op sy eie bestaan nie. Die wingerdstok kry sy sap, sy lewensstap. Ag, 'n wingerdloot kan nie op sy eie bestaan nie. Die wingerdloot kry sy lewensap van die wingerdstok. Die wingerdstok is Jesus, ek en jy is die wingerdloot. Ons moet ingeplant wees met hom. Dis 'n beeld van 'n relationship. My lewensap kom nie van wette nie. My lewensap kom nie van moets en moenies nie. My lewensap kom nie van redenasies oor wat reg en verkeerd is nie. My lewensap kom by die van Jesus, wanneer ek by die voete van Jesus sit, wanneer ek in 'n close relationship met Jesus leef, wanneer ek omgaan met sy woord, maar in die context van relationship. As jy wedergebore kind van God is, is jy nie 'n slaaf nie. Jy is 'n seun. Jy is 'n dogter van God. En jy het 'n legal erfenis. En niemand kan dit van jou steel nie. Maar jy kan dit prys gee. So moenie. It's not about religion. It's all about relationship. Dis die slogan van ons gemeente. Not religion, but relationship. Dit gaan nie oor godsdienst nie. Dit gaan nie oor moets en moenies nie. Dit gaan oor my persoonlike verhouding met die lewende Here. Waar gaan dit vir jou? Waar gaan dit vir jou? Die joy lê in die relationship. Kom ons maak ons oet. Here Jesus, dankie dat U deur U offer aan die kruis, deur die bloed wat gevloei het, het U ons vry kom maak, legally vry kom maak. En dankie Vader dat deur dit wat Jesus gedoen het, het U ons in U familie kon aanneem as seuns en dogters. En dankie dat elkeen van ons wat weet ons is wedergebore kinders van God is, dat ons vandag kan hoor dat ons seuns en dogters van U is, dat ons deel is van die familie, dat ons weet U liefde vir ons is onvoorwaardelik. En nou wil ek bid vir U seuns en dogters. Here, asseblief breek die band van religion in elkeen se lewe. Ek wil bid, maak die stemme stil, wat die religion wil verkondig van moets en moenies in ons lewe. Maak dat ons dit nie eers hoor nie, dat dit nie sal ingang vind in ons harte nie, Here. En maak dat ons sal vas staan in die vryheid. Help ons Heilige Gees, asseblief. Help ons om vas te staan in die vryheid. En nie daar die vryheid prys te gee nie. O Vader, en leer ons wat genade is. En openbaar in ons verhouding met U, U Vader, hart vir ons. En laat ons dit met ander deel. O, dis my gebed vir elkeen wat my stem oor vanmôre. En ek bid ook, Here, dat U nou U seën oor elkeen sal uitstort. Maar ek bid ook dat U alles sal wegvat. Wat maak dat ons nie in hierdie relationship met U kan leef nie. Dat die religious roots uit ons lewe sal uitruk. Here, bewaar ook nou in hierdie week vir ons met die bloed. Omhul ons met die liefde. Vou ons toe in die genade. In Jesus naam. Amen. Until you speak like only you.
'Cause all we want is you.
let it fall away, let it fall away. If it's not what you want to, anything apart from you, let it fall away, let it fall away.